Hartlik goeiemôre ook op hierdie Vrydagoggend die 14de Maart. Dis sommer baie lekker om u weer te groet vanoggend in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Liewe vriende, ons lees vanoggend verder uit 1 Konings 14 vers 1 tot 20. Wat is hier aan hier gebeur? Baie interessant. Die goddelose koning Jerobeam se seun word siek. En dan besluit hy om die hulp in te roep van die profeet daar in Silo. Nou hy weet dat hierdie profeet natuurlik niks met hom te doen wil hê nie en daarom vra hy sy vrou om haarself te vermom en die profeet te gaan besoek en hy hoop maar dat die profeet goeie nuus sal gee oor hierdie kind van hom wat siek is. En miskien as die profeet dan nou nie weet wie hy is en wie sy vrou is nie, dat die profeet hom sal besorg en op die einde van die dag hulle sal jammer kry en die kind aan die Here opdra. En so vermom Jerobeam se vrou haar. Want die ou profeet Ahia was al baie, baie oud en ook blind. Hy kon nie meer mooi sien nie. So hierdie vermomde vrou het natuurlik gedink dat sy baie maklik die profeet om die bos sou lei. Maar wanneer sy die profeet se huis ingaan, dan het die Here reeds aan die profeet bekend gemaak wie sy is en waarom sy daar is. En wanneer sy dan ingaan, dan sê die profeet Ahia vir haar, jy is die koning se vrou. En dan spreek hy 'n oordeel oor die nageslag van Jerobeam uit, oor al die manlike nageslagte van Jerobeam. En in die proses wil ons eintlik vir mekaar een ding sê, een ding leer uit hierdie teks. Jerobeam en sy vrou het gedink, hulle kan die Here om die bos lei. Wat leer ons hier? God weet alles. En partykeer vergeet ons dit. En vanoggend moet ons ook as mense kom en sê, Here, partykeer vergeet ons dat U oral is, dat U alles van ons weet. En U sien alles, U weet alles. Here, kom dan ook vanoggend. En wil U ons sagkens daarop attent maak, dat U die Almagtige, die Alwetende Here is, en dat ons U met nuwe ontzag sal dien, en dat ons in gehoorsaamheid voor U mag lewe. Here, en dat ons sal weet, ons kan U nie om die bos lei nie. U weet alles. Here, en U, wat die God is, wat elke liewe dingetjie van ons af weet, het ons eintlik so innig lief. En dit moet U ook verskriklik seer maak as ons partykeer dink dat ons dinge kan doen waarvan U nie weet nie. En daarom, Here, vergewe ons. Vergewe ons as ons ook vergeet dat U die een is wat alles weet. Here, maar vergewe ons dat ons eintlik ongehoorsaam is, nie omdat ons dink U dit nie weet nie, maar omdat ons ongehoorsaam is, omdat ons nie altyd U liefhet soos ons U moet lief hê nie. En om rede ons U nie altyd eerste in ons lewe sit nie. Here, is ons ongehoorsaam aan die woord. Kom U dan ook in hierdie oggend, Here, en vergewe ons. Here, gee ons die krag deur die Gees, want ons is te swak om te leef as mense van die lig. Mag ons in die voetspore van ons Here Jesus lewe, lig vir die wêreld. Here, help ons daarin en staan ons daarin styf naby, want in eie krag kan ons nie. Aan U, Here, ons gebed, die driemaal heilige God, Vader, Seun en Gees, vra ons, hoor ons, wees ons genadig, Here, en wil U met ons die pad van die lig stap. Amen.